Môre môre, dis Saterdag die 15de November en mag God die Allerhoogste jou vandag help om vas te staan. Ons is terug in Genesis 14. Die toneel skuif nou van die mag van die ooste na die vlakte van Siddim, waar die konings van Sodom val. Ons teks van oordenking vandag kom uit Genesis 14 vanaf vers 8 tot 12. Die vyf stede van die vlaktes, Sodom, Gomorra, Adma, Seboim en Bela, gaan veg teen die ooster konings. Maar in vers 10 staan daar geskrywe: Maar die laagte Siddim was vol gate in die lijmgrond. Nou, die Hebreëse woord vir lijmgrond is gamar. Dit beteken asfalt, teer of pik. Natuurlike sinkgate wat so swart modder oopbars. Die Bybel sê nie net daar was gate nie. Dit sê die grond self was onstabiel. Die konings probeer vlug en val daarin. En die vyand vat toe alles kosbaar, kos, goed en ook die mense. En dan daardie skerp sin in die stuk. Hulle het ook Lot, Abraham se broerskring, en al sy goed geneem en weggetrek, want hy was in Sodom gewoonagtig. Hierdie toneel gaan nie net oor die geografie nie, dit is geestelik. Siddim beteken letterlik velde van slaggate, 'n plek waar jy jou voete verloor sonder waarskuwing. Die konings van Sodom moes die gebied geken het. Hulle het dan daar gewoon, hulle veg daar, maar hulle verstaan nie hulle eie grond nie. En so val hulle in die gevaar wat hulle kon voorsien het. Die beeld is duidelik. Wie op verkeerde grond hardloop, val in die putte van sy eie keuses. En Lot, hy woon in die stad waar die grond vol slaggate is. En toe die stad val, val hy saam. Nou in 2 Petrus 2 vers 7 tot 8 sê Lot was regverdig, maar sy siel was vasgevang tussen mense wat God vergeet het. En in Romeine 12 vers 2 waarsku ons: moenie aan hierdie wêreld gelyk word nie. In Hebreëus is die beeld soos 'n vorm waar jy gegiet word. As jy lank genoeg naby iets bly, begin jy soos dit lyk. Dis Lot se pad. Eers naby Sodom, toe op Sodom se grense en uiteindelik binne in die stad. Toe die stad val, val hy saam, nie omdat God hom straf nie, maar omdat sy adres sy uitkoms bepaal het. Kom ek vra jou so vandag, waar staan jou voete? Op watter grond leef jou hart? Is daar Siddim plekke wat sag lyk, maar jou dalk kan insluk? Kom ons bid saam. Onse Vader in die hemel, laat U naam geheilig word in ons wandel. Laat U wil geskied in ons keuses, soos in die hemel en net so op hierdie aarde. Here, wys vir ons waar die gemar lê, daardie sagte, glibberige grond. Bewaar ons van plekke wat ons voete laat gly. Gee ons vandag wysheid om op vaste grond te staan. Vergewe ons waar ons soos Lot naby plekke gaan woon het wat nie vir U lewe nie. Lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die kwaad, Here, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. In Jesus naam. Amen. En onthou vandag, jy is dalk die Bybel wat iemand vandag moet ontmoet. Jesus is jou rots, nie jou teerput nie. Die Gees wys jou waar om te loop. Ek hoop jy het 'n geseënde Saterdag.